Dit is vandag Maandag die 9de Maart en ek is opgewonde om hierdie reis deur die Psalms weer saam met julle voort te sit. Ons lees vandag van uit Psalm 78, wat 'n baie lang Psalm is en daarom het ek net grepe daarvan uitgehaal om die konteks van hierdie Psalm aan ons te beskryf en sodat ons daaruit iets vandag kan leer van uit die Here se hand. Hierdie Psalm beskryf die hardnekkigheid van Israel en die manier waarop God homself aan hulle openbaar het. In en in die wildernis hoe God homself op wonderbaarlike maniere aan hulle ten toon gestel het. Die doel van hierdie Psalm is om die vaders te vermaan om hierdie gebeurtenisse aan hulle kinders oor te vertel sodat hulle daardeur kon leer en nie dieselfde foute kon maak as die Israel van ouds nie. Kom ons lees van Psalm 78 hierdie paar verse wat ek uitgekies het. 'n Onderwysing van Asaf. My volk Luister na my onderrig. Neig julle oor tot die woorde van my mond, wat ons gehoor het en weet en ons Vaders ons vertel het, sal ons nie verberg vir hulle kinders nie, maar aan die volgende geslag vertel die roemryke dare van die Here en sy mag en sy wonders wat hy gedoen het, sodat die volgende geslag dit kan weet, die kinders wat gebore word dat hulle kan opstaan en vertel aan hulle kinders en hulle vertroue op God kan stel en die dade van God nie vergeet nie maar sy gebooie kan bewaar en nie word soos hulle vaders nie 'n koppige en wederstrewige geslag 'n geslag met 'n onvaste hart en wiese gees nie trou was teenoor God nie hulle het die verbond van God nie gehou en geweier om te wandel in sy wet en hulle het sy dade vergeet en sy wonders wat hy hulle laat sien het hoe dikwels was hulle wederstrewig teen hom in die woestyn en hulle het hom gegrief in die wildernis en hulle het God op niet versoek en die heilige van Israel gekrenk hulle het nie aan sy hand gedink aan die dag toe hy hulle teen die teestanders verlos het nie Maar hy het sy volk laat wegtrek, sy skape, en hulle gelei soos 'n kudde in die woestyn. Ja, hy het hulle veilig gelei sodat hulle nie gevrees het nie. Maar die see het hulle vyande oortek en hy het hulle gebring na sy heilige grondgebied, na die bergland wat sy regterhand verwerf het. En hulle was afvallig en hulle het troueloos gehandel soos hul vaders. Hulle het omgedraai s'is 'n bedrieglike boog. En hulle het hom geterg deur al hoogtes en deur al gesnede beelde sy jaloersheid gewek. En hy het sy knæg Dawid uitverkies en hom van die skaapkrale geneem. Agter die lammeroeie het hy hom gaan weghaal om Jakob sy volk op te pas en Israel sy erfdeel. En hy het hulle opgepas na die opregtheid van sy hart en hulle gelei met die verstandige oorleg van sy hande. Ek dink hierdie verhaal wat ons lees vandag van die Psalm 78 het nie net toepassing op die volk Israel nie, maar ook op jou en my. Ek dink die doel van hierdie Psalm sou wees dat ek en jy ook terugkyk op ons eie lewe wat maar baie dieselfde lyk as die van die hardkoppige Israel. En dat ons ook maar in ons eie wildernis van ongehoorsaamheid die Here teleergestel het deur ons sonde wendeer ons ongehoorsaamheid wat ons onnodig dalk vir 40 jaar in die woestyn van gebrokenheid laat rondswerf het voordat ons by die kruis van genade waar Jesus sy lewe vir ons gegee het gaan kniel het. Dit is jies hierdie storie van God se vergifnis wat ons gered het en sy gees wat in ons die begeerte na gehoorsaamheid gebring het en ons hart verander het sodat ons fokus op die beloofde land sou wees in hierdie geval die ewige lewe as die hoogste roeping vir ons lewe te maak hieroor moet ons ook met ons kinders praat en oor die foute en sonde wat ons teenoor die Here gepleeg het om hulle te leer en hulle in te skerp na sy woord sodat hulle nie ook dieselfde foute sou maak nie ons het dus die enorme voordeel en verantwoordelikheid om hulle van die konsekwensie en onnodige gevolge van hierdie ompad van seer en gebrokenheid te spaar sodat hulle nie ook vir 40 jaar in die woestyn hoef rond te swer van ongehoorsaamheid nie sal die Here jou en my soos Dawid gaan haal waar jy is en jou salf en seën om jou kinders, jou vrou, jou man en ook jou wêreld te wys wat Jesus in jou lewe gedoen het. Ek sluit af met Asaf se woorde en mag dit jou vandag inspireer om deur God gebruik te word vir jou familie en vir die wêreld om jou. En hy het hulle opgepas na die opregtheid van sy hart en hulle gelei met die verstandige oorleg van sy hande. Mag hierdie woorde jou vandag inspireer. Tot 'n volgende keer. Mag die Here jou ryklik sien